Wat is die eerste ding wat jy nou Wat is die antwoord? verkeerd gemaak het? Dit is die Die antwoord, sy het my die antwoord gegee. Oh, nou, ek weet nie. God, ek sê reg. Die heel eerste ding wat jy nie reg gedoen het nie, is daai gekrap wat jy daar gesit het. Hoe lyk 'n is gelyk aan teken? Nee, glad nie gewees. OK, goed. Kom ons probeer weer. Ons trek daai dood. Ons skryf 7a minus 2a maal met 4b minus 2. Die eerste ding wat jy moet onthou van wiskunde is dat dit uiters belangrik is om netjies te werk. Sit op die stoel. Jy kan nie jou is gelyk aan daar maak nie. Maak nou 'n netjiese is gelyk aan teken en begin die som doen. Maar waarom moet 'n mens dit dan maak, juffrou, eers gelyk aan? Wel, jy sal nou 'n tipiese kantlyn hier hê, maar ek sou dit dan daar maak. Maak nou 'n netjiese Okay. is gelyk. In pen. In pen. Och, In pen wat net daai potlood. langs die kantlyn. Ah, is beter. Goed. Vordering. Nou. Wat moet jy eers doen? Die bruggie. Die bruggie, die maal, né? Ja. Goed. Maar jy kan nie daai stuk net ignoreer nie. Jy moet dit saamsleep, skryf dit neer. Moet ek nou neerskryf? Ja. Here, wat moet ek neerskryf? Wat dink jy moet jy neerskryf? 7a. Ja, doen dit. En nou, wat doen jy nou? Nou gaan jy die potlood nodig hê want jy moet nou vir my die bruggies invul wat jy doen. Okay. En dan moet jy die antwoord in ink skryf onder dit. Okay. So ek gaan 2a maal met 4b. En dit gee vir jou 8ab. behalwe dat jy iets weggelaat het. Wat het jy weggelaat? Wat staan daar? Minus. Jy kan nie daai minus net ignoreer nie. Nou moet ek minus 2 maal 4b En dit gee vir jou. minus 8ab. Skryf dit neer. En nou, wat moet jy nou doen? Nou moet ek Daai ja. Ons het weer minus 2a maal minus 2 is 4ab. Hoekom Of is dit want 'n plus hoekom die plus is reg, maar hoekom sê jy 4AB? Ag 4a, sorry. Yes. My nou bad. goed. So. Iemand gee vir my 'n uitveer asseblief. En nou? Kan jy nou hierdie som verder vereenvoudig? Ja. So, doen dit asseblief. Waaroor wonder jy? Sê vir my wat pla vir jou. Ek weet nie of ek die 7a nou daar moet los of ek dit OK. Kom. Wat sou moes gebeur het dat daai 7A moet verander? Wat sou daar moes gewees het om 'n effek te hê op daai nog 'n a nog 'n is daar nog 'n A term? Ja. Nee. So daai is heeltemal reg. Hy moet net so bly. Okay. 8 plus 4 is Kyk mooi. minus 8 Aha. plus 4 Een getal in 2. minus 12 Nee. Wat het jy daar? Jy het 'n negatiewe 8 en 'n positiewe 4. O, oh, is negatief 4. Ja. AB. Yes. Want jy het het verkeerd gedoen. 2 keer, né? Dan Dis hy. 10 keer. Oh, okay, is 'n bietjie makliker as wat ek. Ai. Ek moet dit ook nou weer oefen, juffrou, soos wat ek met die meetkunde geoefen het. Geoefen het. Ja, dankie. Dit oefen so. Ja, net so oefen, oefen, oefen. Dian het reg gepraat. Hy het gesê dit moet plus 4a wees. Toe gaan staan en skryf hy plus 4ab. En daarom is hierdie antwoord natuurlik nou verkeerd, Want daar moes gestaan het 7a minus 8ab plus 4a. En daarom is die regte antwoord 11a minus 8ab. Dit is hoe 'n skryffout in algebra vir jou 'n verkeerde antwoord kan laat kry. Al het jy alles reg gedoen volgens die reëls, want jy het een skryffout gemaak.